Vraag 1.2 se opdrag is om vir x en y gelyktydig op te los. Onthou om vir x en vir y albei op te los, nie net die eerste ene nie. Nou kyk ons na die vergelykings. Ons soek 'n y of 'n x wat alleenig staan, sodat ons hom kan elimineer. In hierdie geval sal ons y alleen kry. Ons het 2x minus 2 aan die een kant. Daai vergelykingkie tel nou al vir jou 'n punt. Nou gaan ons daardie waarde vir y in terme van x in die ander vergelyking instel. So in daai y se plek gaan ons nou 2x minus 2 instel, is gelyk aan 4. As ons dit vereenvoudig, is dit 2x kwadraat minus 2x minus 4 gelyk aan 0. Ons kan hier 2 deel om die vergelyking bietjie makliker te maak. Die faktore is dan x minus 2 en x plus 1 is gelyk aan 0, wat die oplossing maak x is 2 of x is minus 1. Die puntetoekenning hierso is vir die vergelykingkie wat ons vir y geëlimineer het, vir die substitusie in die vergelyking in, vir enige een van daai vorms van die standaardvorm van die vergelyking, en dan vir die twee oplossings wat ons vir x gekry het. Nou moet ons nog vir y gaan oplos. Nou stel ons daai x waardes in die verwerkte vergelykingkie, dan is y gelyk aan 2 keer 2 minus 2, so y is gelyk aan 2, of ander waarde, y is gelyk aan 2 keer minus 1 minus 2, so y is gelyk aan minus 4. En dit gee dan vir jou die vijfde punt vir die oplossings van y. Vraag 1.3 sê toon dat daai vergelyking ewe is vir alle, dat hy ewe is vir alle positiewe heelgetalwaardes van n. So kom ons verwerk om net eers dat ons sien waaruit bestaan hy. Nou moet ons die saamgestelde eksponente net eers faktoriseer. 5 tot die n en 5 tot die 1 en daai n is 5 tot die n en 5 tot die 2. Nou is daar gemeenskaplike faktore in al drie daai terme. 5 tot die n kom in almal van hulle voor. Dan faktoriseer ons om en ons haal die gemeenskaplike faktor dan uit. Wat oorblijf van die terme is 2 minus 5 plus 5 kwadraat is 25. So dit is gelyk aan 5 tot die n en daai is 22. Nou 22 is 'n ewe getal. En 5 tot die enige mag. 5 tot die 0 is 1, 1 maal 22 is 'n ewe getal. 5 tot die 2 is 25, maal 22 is 'n ewe getal. So as n 'n element is van die heelgetalle, dan gaan 5 tot die n maal 'n ewe getal gaan ewe wees. Die puntetoekenning daar, dit is 'n punt vir die faktorisering van die vergelyking, 'n punt vir die gemeenskaplike faktor wat uitgehaal is, en 'n punt as jy die vergelyking in so 'n vorm vereenvoudig het, dat dit wys dat daai 22 'n ewe getal is. Vraag 1.4 is bietjie 'n moeiliker tipe van 'n vraagie, soos algebra nie jou ding is nie. Dit is jou klassieke vlak 4 vraag, dan sou ek eers 'n bietjie aangaan met die res van die vraagstelsel, makkelike vraag, en dan terugkom na hierdie een toe. Maar kom ons kyk wat doen ons. Ons skryf 3 tot die y plus 1. Ons gaan hom eers bietjie vereenvoudig. 32 is 2 tot die mag 5. So ons skryf hom in terme van priemfaktore. 96 is 32 maal 3. En dan 'n wortel van x is tot die mag x op 2. So daar het ons al 'n bietjie vereenvoudig. Nou kan ons sê 3 tot die y plus 1 en 2, as ons die eksponent boontoe vat, is dit 2 tot die minus 5. 32 is 2 tot die mag 5, menigvuldig met 3, en dan het ons 'n x op 2. Daar is 3 tot die y plus 1, 2 tot die minus 5, nou het ons 2 tot die 5x op 2 en 3 tot die x op 2.
So hier het ons een grondtal 2 en een grondtal 2. En ons het een grondtal 3 en een grondtal 3. En als die grondtalle so dieselfde is, dan zal die exponente gelijk wees aan mekaar. So 3 se exponent, I plus 1, zal gelijk wees aan die ander 3 se exponent, x op 2. En 2 se exponent, minus 5, zal gelijk wees aan die ander 2 se exponent, 5x op 2. Nou hier is een x en een y, aan die rechterkant is net een x, so ons kan die 2 uitvermenigvuldig, minus 10 is gelijk aan 5x, wat beteken x is minus 2, en daar het ons een oplossing vir x. As ons die minus 2 dan hier so gaan instel, dan is y plus 1 gelijk aan minus 2 op 2, so y plus 1 is gelijk aan minus 1, dan is y gelijk aan minus 2, wat die 2 oplossings is. Die puntetoekenning vir daardie vraag is vir die factorisering en vir die factorisering van die een kant en dan die factorisering van die ander kant en vir die oplossing vir y en vir die oplossing vir x.